So wat moet jy doen die aand voor die wedren? Dis nou byna tyd vir die fiets uitdaging. Ivan, ek's reg vir jou, maar wat moet ek doen die aand voor die tyd? Want die volgende oggend natuurlik, vroeg opstaan, fiets laai, dan op die pad. Maar die aand voor die tyd, bitter belangrik. Wat doen ons dan? Okay, David, so dis nou die aand voor die wedren. Daar's 'n klomp goed wat hier hou. So kop gaan natuurlik wil jy vroeg gaan slaap. Jy's ook opgewonde, jy gaan nou nie noodwendig vroeg in die slaap raak nie. Maar wat se tipe checklist moet 'n ou hê die dag of die aand voor jou wedren? Ek maak altyd seker ek het al my goeders uitgelê op my op my bank onder, soos ek afkom by die trap en ek sien my nommer is klaar op my hemp gesit. As ek dalk bietjie klein verslaap of so ietsie gebeur die oggend wat moontlik is, dan dan weet ek alles is daar by mekaar reg. Ek kan amper net by die voordeur uit en dan sal ek reg om te gaan. Belangrikste ding wat ek sou sê is onthou om te eet voor jy by die huis ry en ek dink meeste mense dat jy gaan 'n rukkie daarso wees voor die wedren, so vat dalk vir jou 'n klein ietsie saam wat jy dalk kan net 'n shake of 'n energy bar of twee of 'n pop of 'n piesang. Of jy kan vir jouself bietjie van jou pap wat jy die oggend gaan eet, net in 'n bakkie skep dat jy dalk kan eet as jy soontoe gery het, staar stop in jou kar, want eet is baie belangrik. Ek dink goed soos die bande se druk en daai goeders is elementêr, jy moet dit nagaan voordat jy enigstens daaraan dink om na die wedren toe te gaan, maar wat anders op die fiets kan ek nou voorkyk net om seker te maak dis reg die aand voor die tyd? Ja, ek sal weer net sê, kyk net jou brieke. Seker maak dat hulle nie skuur nie, wat een van die goeders wat dit gebeur vir alles jy nou jou fiets op jou rak sit op pad na die wedren toe, jy laai hom net af en dan gaan jy, maar dan kan jou brieke net dalk bietjie raak. Dit sal die grootste aandag wees, ja, en dan maak seker die wiele se pressure is reg. Ek sal soos jy sê so 8 bar vir 120 PSA is baie veilig vir padfietsse. Dan net ek jou mountain bike sal klein bietjie anders wees. Hoeveel is genoeg slaap voor 'n wedren? Hulle het altyd vir my gesê vandat ek jonk is met die fietsry, dis nie soveel net die aand voor die wedren nie, dis 2 aande voor die wedren. So ek sal sê al die Vrydag aand, jy sal maar 'n bietjie gedra en vat dit rustig. En dan die Saterdag aand ook, ek probeer altyd voor 10 in die bed wees. Dit is altyd beter om vroeër te gaan, maar dit is baie moeilik vir mense om uit jou rotine uit te kom om vroeër te gaan slaap. So ek sal sê tot die aand voor dit probeer bietjie inlê, dalk die Saterdagoggend. Het jy genoeg rus het vir en vars is vir die wedren? Baie ouens glo en baie goeders voor 'n wedren, party ouens eet skyfies voor 'n wedren, party ouens eet energy bars, daai goeders. Maar die aand voor die tyd is dit amper soos 'n kamerads waar ou byvoorbeeld nou jou pasta, jou spaghetti en daai tipe goed kan inkry. Ja, verseker. Ek is ook 'n groot ek is maar meer vir rooi vleis, so ek sal verseker 'n bietjie meer rooi vleis eet as wat ek net pasta sal eet, maar my wedren is ook nou weer korter as vir meeste mense. Ek ry minder as 3 ure. So waar baie mense ek sal sê tot met 5 ure gaan ry, jy gaan verseker daai pasta nodig het. Maar bly by iets waaraan jy gewoond is. Iets wat jy al baie keer geëet het en jy weet, okay, dit werk vir my of dit werk nie vir my. Moenie ietsie snaaks gaan staan en probeer nie. Meeste kere as ek ietsie eet die aand voor reis, is dit maar normale spaghetti bolognese. Dis moeilik om te flop en ek weet dit werk. Audio Jungle.